Good morning, all. I just want to share my testimony with you this morning, whoever might be watching. My life as a Christian was not an easy walk, but yet so rewarding. I joined a team of evangelists in 2016, spreading the good news of Jesus Christ in the area of Newton Park. Now, just to give you a background on myself, I'm a cerebral palsy quadriplegic, and when I was born, doctors said I had no chance to live. And here I am, 35 years later, spreading the good news of Jesus Christ amidst difficulty, amidst trials, amidst challenges. So today, my challenge to you would be, if I can do it, you can too. If I can strive and dream, you can too. Because God allows that in us. God allows us to dream. It doesn't matter what your circumstances are. You must never allow yourself to be what the world says you can be, but see yourself as what God says you can be, because if you look yourself in the mirror and you feel like a loser today, know that God says you are a winner, because the word says that. That doesn't come from me. And then lastly, I would just like to encourage you, dream it, do it, live it, because you've got one life to live. Live it to the full. God roep ons om met woord en daad vir hom te leef en werk. Hy roep ons deur sy woord en gees en maak van ons sy kerk. Hy kies, bewaar en onderhou, hy inspireer en bou. Verloof wat deur die liefde werk, hou aan, bly groei, maak sterk. God roep en salf ons met sy gees, tot koning en profeet, tot priester met 'n hart en hand, verhul in nood en leed. Hy leer ons om te werk en bid, om berge te versit. Hy wat vir ons die gawes gee, maak ons verdiensgereed. Ek hoor die roep, ek ken die stem, ek luister na u woord. Laat Here ons gehoorsaam wees, u dien soos wat dit hoort. Wat kan 'n groter vreugde wees, o Vader, Seun en Gees, hier omgee en met uitreik, hier gaan ons met blydskap voort. Barmhartigheid, genade en vrede vir jou van God ons Vader en die Here Jesus Christus, ons Here. Gemeente, soos ons gebruik is, werk ons deur boeke van die Bybel. Ons het elke liewe dag het ons 'n daggedeelte of 'n voice note. As jy wil, skakel in by die daaglikse brood, dan sal jy deur die boek Handelinge kan beweeg. As ons deur boeke werk, dan help dit ons om maar nie net goedkoop gedeeltetjies te kies soos wat ons wil uit die Bybel uit, en wat ek voel vandag net daarop toe te pas nie, of daaruit te probeer kry vir my 'n betekenis wat vir my iets is nie. Maar ons sien die Bybel in konteks en ons laat toe dat die woord van sy kant af tot ons spreek. Dit help my as prediker om oor gedeeltes te praat en te preek wat ek nie vir myself sou kies nie. En dit help ons dan op die ou end om geleidelik saam te beweeg en dan te luister wat die woord van God vir ons sê. Die temas of die handelinge, soos wat daar in die boek Handelinge beskryf word, wat die vroeë kerk uitgeoefen het, was 1, om uit te reik na mense en die evangelie van Jesus te verkondig. Om te glo in God en te vertrou dat hy 'n pad saam met hulle stap.
om te gee waar nood is, en ook dan te sorg vir mekaar, en dan om saam te werk met medegelowiges. Ons het in die temas al 'n paar preke het ons van gepraat, en elke liewe dag in die gedeeltes wat ons deel, sien ons daai temas oor en oor hulle self herhaal. Kom ons gaan kyk vandag na Handelinge 23, en dan kyk ons ook spesifiek na die twee temas wat hier na vore kom, is die aanhou verkondiging van Paulus, en dan ook die groot geloof en vertroue wat hy het. Ons lees Handelinge 23 vanaf vers 23. Die kommandant het toe 2 kapteine geroep en hulle beveel: maak 200 soldate, 70 perderyters en 200 spiesvegters gereed om teen 9 uur vanaand na Caesarea toe te vertrek. Sorg dat daar rydiere is, sodat Paulus veilig na Felix, die gouverneur, oorgebring kan word. Toe skryf hy 'n brief met die volgende inhoud: van Claudius Lysias aan die hooggeagte gouverneur Felix. Groete. Die Jode het hierdie man gevang, en hulle was op die punt om hom dood te maak, toe ek en my soldate ingegryp het en hom gered het, omdat ek te wete gekom het dat hy 'n Romeinse burger is. Omdat ek wou uitvind wat hulle beskuldigings teen hom is, het ek hom voor hulle raad gebring. Dit blyk dat hulle hom aankla oor twispunte in verband met hulle wet, maar dat hy niks gedoen het wat die dood of tronkstraf verdien nie. Toe aan my meegedeel is dat daar 'n klomp komplot teen die man gesmee is, het ek hom dadelik na u toe gestuur. Vir sy aanklaers het ek gesê om hulle klagte aan u voor te lê. Die soldate het hulle opdrag uitgevoer en Paulus dwars deur die nag begelei tot in Antipatris. Die volgende dag het hulle die ruiters met Paulus verder laat gaan en selfs teruggekeer Kaserne toe. Die ruiters het in Caesarea aangekom, die brief van die gouverneur afgelewer en Paulus aan hom oorhandig. Hy het die brief gelees en vir Paulus gevra: van watter provinsie af kom jy? Toe hy hoor dat hy van Sicilia afkom, het hy gesê: ek sal jou verhoor aanhoor sodra jou aanklaers hier aankom. Daarna het hy beveel dat Paulus in die paleis van Herodes bewaak word. Okay, waar bevind Paulus hom op die stadium? Hy bevind homself in die paleis van Herodes. Interessant, nee, die Herodes wat vir Jesus wou doodmaak, wat ons ook gelees het op die ou en dood is. En hier in die paleis wag hy nou vir die aanklaers om hom aan te kla voor Felix. Maar eintlik wag hy vir 'n geleentheid om met die gouverneur Felix te praat en te verkondig die evangelie van Jesus Christus. Die groot ding wat 'n rol speel by Paulus, en ek dink baie van ons sal daai versie dalk misgelees het, is Handelinge 9 vers 15. Daar word vir Ananias gesê dat Paulus, of daai tyd Saulus, sal die getuie wees van Jesus Christus vir die heidene en hulle konings en dan vir die Jode en hulle volksleiers. En dit is wat Paulus se hele reis op die ou end te gevolg het. Dat hy op die ou end met die Joodse leiers gesprekke het oor Jesus en wie Jesus is, dat hy hom verkondig aan hulle, en dan dat op die ou end voor die gouverneur en later voor die keiser het hy 'n geleentheid om te praat oor Jesus Christus. Julle sien, Handelinge word eintlik saamgevat deur die sin in Handelinge 1 vers 8 waar Jesus sê: wag in Jerusalem, julle sal my getuies wees in Jerusalem, Judea, Samaria en die uithoeke van die wêreld. En dan, soos ons nou gehoor het, Paulus sal dan hierdie getuie wees vir die heidene en dan vir die Jode. As ons dan kyk dat hier wag hy vir Felix. Claudius het gesorg dat hy daar uitkom, want die komplot van die Jode, net die vorige hoofstuk, dat hulle hom sal doodmaak as hy op pad is om te praat met die Joodse raad. Een seun het gehelp sodat die komplot oopgesmeer word en dat die brief gestuur word en dan Paulus saam met die soldate gaan. So, hier wag Paulus nou. So net om 'n bietjie terug te kyk, hoe het Paulus hier gekom? Paulus het dwars deur sy sendingreise van Jerusalem af gegaan. Hy was by Efese, Ikonium, Korinthe, Thessalonika, Macedonië,
oral het hy gegaan na die Joodse leiers en dan daarna na die heidene toe en hy het Jesus verkondig. En nou het hy 'n geleentheid terug in Jerusalem en nou word die pad vir hom oopgemaak om na Rome toe te gaan. Wat gebruik Paulus om op die ouend in Rome te kom? Hy gebruik byvoorbeeld sy Romeinse burgerskap om eintlik te vra, ek moet verhoor word deur Romeine. Hy gebruik sy Joodse agtergrond om op die ouend met die Jode te kan praat. Hy gebruik elke geleentheid waar hy is om die evangelie van Jesus Christus te verkondig. As ons gaan kyk na Paulus en hoe hy eintlik hierdie reis voorsit, dan is daar woorde in Handelinge 23 vers 11, wat ek dink sy sendingreis eintlik om saamvat, maar wat vir hom hier aan die einde eintlik die moed gee. Daar staan in Handelinge 23 vers 11, die Here self het vir my, dis nou Paulus, gesê, hou moed, jy het aan die Jode en aan my volk die evangelie verkondig. Jy moet nou nie net in Jerusalem nie, maar ook gaan na Rome toe om dit te verkondig. So hierdie is Paulus se hele roeping, Paulus se lewe, om aan te hou verkondig en sterk te bly. Dwars deur die boek Handelinge sien ons hoe Paulus moet aanpas by verskillende omstandighede om dit wel te doen. Ek dink byvoorbeeld aan Handelinge 14, waar hulle wou gode maak en sê, maar die een is Zeus en die ander een is Hermes, kom ons vereer julle. Paulus hulle kon dalk stil gestaan het in hulle eie gemeente daarop gerig en gesê, almal ons is so beroemd, kom ons doen dit, maar hulle laat nie op die ou en die versoeking van beroemdheid hulle terughou om die evangelie te verkondig nie. Hulle wys na Jesus toe. As hulle in Handelinge 16 in die tronk gestop word, hy en Silas, wat doen hulle? Hulle wag nie maar net om geslaan te word die volgende dag nie. Hulle begin sing en begin bid, soveel sodat al die gevangenes en self die bewaarder tot geloof kom in Christus. In 'n ander gedeelte in Handelinge 14 word Paulus doodgegooi met klippe, hy word uitgesleep uit die stad uit en as hy opstaan daarna sal ons dalk gedink het, "Sjoe, dis te erg. Ek was eintlik dood en hier het ek 'n tweede kans, kom ek bly nou stil en ek hou my mond." Nee, wat doen Paulus? Hy staan op en hy loop maar weer aan en hy gaan verkondig die evangelie. Dan nader aan die gedeelte Handelinge 20 waarsku die gelowiges hom. Handelinge 21 kom Agabus die profeet en hy sê, wag, hoor jy gaan vasgebind word. Jy moenie Jerusalem toe gaan nie. En dan sê Paulus, ek kan nie anders doen nie. Ek is gedring deur die Gees om te gaan. En ek weet, in elke stad en in elke plek waar ek gaan daar teenstand wees. Maar ek weet, ek moet die evangelie van Jesus Christus verkondig. Paulus skryf in Romeine later, Romeine 8 vers 28, dan sê hy weet dat God alles ten goeie laat meewerk vir die wat hom liefhet. En dan daai gedeelte sluit af, dan sê hy weet ook niks kan mens skei van die liefde van God wat daar in Christus Jesus is nie, en dan sê hy nie is die dood nie. Julle sien, die ding van Paulus is, hy het aangehou. Hy het aangehou, hy het moed gehou, hy het verkondig. As ons iets hieruit wil vat vandag en dit wil toepas op ons situasie en wil sien hoe die handelinge van die kerk moet wees, hoe die handelinge van gelowiges moet wees, moet dit wees dat jy is geroep deur God om uniek 'n deel te wees van sy verhaal. Ek sê dit weer, God is nie deel van jou verhaal nie, jy is deel van syne. En as jy weet wat hierdie deeltjie is, hou vas daaraan, my broeders en susters. Hou vas daaraan, hou moed, staan sterk en hou aan verkondig. Julle sien dat as ons iets kan leer uit Paulus se verhaal en uit hierdie gedeelte is, hy sit nou in die paleis van die ou wat Jesus wou doodmaak, hy wag vir sy verhoor, maar hy is rustig want hy weet dit is die pad wat hy moet loop. Daar was tye wat dit moeilik was, daar was tye wat dit makliker was om die evangelie te verkondig, maar sy roeping was, gaan tot die uithoeke, gaan verkondig. Jy sal my getuie wees, vir die heidene, vir die Jode, vir hulle leiers. Hou aan, hou moed. My broer en sussie, as jy weet wat jou roeping is van die Here, dan kan niks jou terughou nie.
En as jy in moeilike tye kom en daar's dalk 'n klip wat voor jou ingerol word, hou moed, verkondig, hou aan. Jy is deel van God se verhaal. Julle sien, ons as gemeente, ons as kerk in die kleine, ons as wêreld sit in situasies wat ons nooit tevore gesit het, ons wat nou leef nie. En ons kan hierdie situasies sien as situasies wat klippe is wat in ons pad gerol is, goed wat ons keer om te wees soos wat ons voorheen was, maar dis nie wat die Here vra nie. Hy vra nie, hou maar net aan soos wat jy was nie. Hy vra, hou aan met die roeping wat ek vir jou gegee het. En hoe ook al jy moet aanpas en wat ook al jy moet doen, doen dit, want jy het 'n roeping. En my belofte op jou lewe sal waar bly, maak nie saak waardeur jy moet gaan nie. Ek sal alles ten goeie laat meewerk vir jou, as jy my liefhet en jy volg my. Moenie dat die onbenullige goeders en die goed wat in jou pad staan en wat jou eintlik van hierdie roeping wil aflei, moenie dat dit jou sidetrack nie. Volg Jesus, hou vas, hou moed, hou aan, hou aan verkondig. God is by jou, God is met jou. As ek dit wil opsom en ek wil dit deur terugbring na ons toe, ons as gemeente sit maar ook in 'n situasie, soos baie ander gemeentes, ons as gelowiges, ons wat in ons werke is, in ons families, ons sit in situasies waar ons moeilike besluite moet neem. Ek wil sê, moenie te oorhaastig wees met die besluit nie. Weet dat jou roeping van God af bly dieselfde. As jy byvoorbeeld 'n onderwyseres is en jy die roeping gekry om kinders te leer en te onderrig, hou aan daarmee, hou vas, hou moed in die tyd. As jy geroep is as 'n dokter, hou aan, hou vas, hou moed. As jy 'n pa en 'n ma in 'n gesin is, motorwerktuigkundige, wat ook al jy doen in jou lewe, hou aan, hou vas, hou moed, verkondig, gaan aan met jou roeping wat die Here vir jou gee. Moenie dat die goed jou van jou baan af laat wyk nie. Hou aan, hou moed, hou vas. Kom ons bid saam. Ja, Here, ek sit hier vandag, Here, en preek vir mense, preek vir myself, u woord kom spreek. Ja, Here, hoe wonderlik is dit as ons hierdie gedeelte lees, dat u sorg dat Paulus nie doodgemaak word nie, maar dat hy geleentheid het om sy roeping verder uit te leef. Here, al is dit nie altyd in sy lewe soos wat hy dit wou hê nie, dit was nie altyd maklik nie, hou hy aan met die roeping wat u vir hom gee. Help ons om aan te hou met die roeping wat u vir ons gee. Maak nie saak hoe goed of hoe sleg dit gaan nie. Moenie dat die goeie ons af laat wyk van die roeping nie. Moenie dat die slegte ons laat afwyk van die roeping nie. Want u hou aan en vra vir ons en sê vir ons, beloof vir ons roeping sal vervul word. Here, help ons dus in hierdie tyd om geloof te hê en genoeg vertroue in u, dat u woord en u belofte aan ons waar bly en ewig bly, ongeag omstandighede. Ek bid dit vir elkeen van my broers en susters, Here, dat ons in die tyd ons oë sal oopmaak en sal sien wat 'n wonderlike roeping is daar om vir u te dien en u te volg. En dat Here, u alles ten goeie sal laat meewerk vir die wat u dien en vir u liefhet. Here, dankie in Jesus naam. Amen. Skakel in by die daaglikse groep. Gee op verskillende maniere u dankoffers vir die gemeente of vir die uitreik. Ons as kerk het sommer in hierdie tyd besef hoe erg die nood is. Nie net in jou gesin nie, as jy nood het, bel ons en vra vir ons hoe ons kan help. As jy wil help met die ondersteuning van ander wat behoeftig is, skakel, gebruik die gemeente as 'n kanaal. As jy wil uitvind hoe om beter te verkondig en hoe om saam te werk om die evangelie uit te brei, kontak ons. Asseblief, kom ons werk saam as 'n span wat in God se missie besig is en nie elkeen met ons eie nie. Ontvang sy seën
gaan in sy vrede. Amen.